Goeiemôre graad 2 maats en welkom by vandag se skrifles. Maats, vir vandag se les gaan julle nodig hê julle groen klaswerkboek, 'n skerp grys potlood en 'n blou inkleurpotlood. Maak seker jou potlode is mooi skerp. Goed maats, voordat ons gaan begin werk, maak eers seker dat jou vingertjies mooi los en warm gemaak is. Kyk na hierdie voorbeelde wat juffrou vir julle hier gewys het en julle kan dan ook dieselfde oefeningkies doen wat juffrou Annerie verlede week vir julle gewys het. In jou groen klaswerkboek, aan jou lyntjieskant, gaan jy vir juffrou die opskrif mooi netjies skryf. Skrif, en het baie mooi netjies onderstreep met jou liniaal, en dan daar waar juffrou geskryf het datum, gaan jy vandag se datum inskryf. Goed maats, die eerste lettertjie waarmee ons vandag gaan begin, is die M letter. Kyk baie mooi hoe lyk juffrou se M, en onthou dat jy tussen elke lettertjie 'n vingerspasie moet ooplos. Wanneer jy klaar jou lyntjie M letters geskryf het, gaan ons die woordjie skryf mee. Ons het verlede week die lettertjie E geoefen in skrif en die dubbel E wat 'n E klank maak, dan skryf jy vir juffrou 'n lyntjie met die woordjie mee. Goed, die volgende lettertjie waarna ons gaan kyk is die L. Tussen elke L moet jy asseblief 'n vingerspasie ooplos. Onthou, ons begin bo en trek hom reguit af onder toe. Daarna gaan ons 'n lyntjie vol woordjies skryf met die lettertjie L. Ons gaan skryf L, E, N, leen. Onthou om 'n vingerspasie oop te los en mooi netjies te skryf. Die volgende klankie is ons B klank. B vir bal. Die woord wat ons daar gaan skryf is been. B, E, N, been. Onthou maats, vingerspasie tussen elke woord. En in ons skrif is dit veral belangrik om tydens ons skriflesie baie mooi netjies te skryf. Wanneer jy klaar is met al hierdie, gaan jy 'n lyntjie ooplos en daarna gaan ons 'n patroontjie trek met 'n kleurpotlood. Sien julle juffrou se patroontjie lyk soos die klein lettertjie L in lopende skrif. Dankie maats, baie dankie dat julle saam met juffrou gewerk het in hierdie skrifles. Hoop julle het 'n lekker dag verder. Dankie maats, trots op julle.